Darinia, vertel vir ons van jou idee. Hi Otis, die idee van die sip and paint het gekom met ek sukkel partykeer om vriende te maak en sulke goed. Ou bly vir ewig in 'n plek in. So die idee het gekom met ons hou 'n dingetjie vir almal wat hou van kuns en van 'n lekker rooi wyn of 'n wit wyn drink en gesellig wees. So op daai manier leer ken die verskillende mense mekaar. Ons tafels staan almal in een lang ry. Almal sit langs mekaar. Alle verwe, kleurverwe is in elke caddy in. So jy is genoodsaak basically om op te staan en vir jou neighbor te vra, kan ek jou wit gebruik of kan ek jou potlood kry of so. Dat daar kan interaction kan wees basically. Sê vir my, dit is die derde ene wat jy aanbied. Hoe was die vorige events? Die vorige events was baie nice. Die eerste een het ons gehou by Capricorn Lounge. Die tweede ene waar ons ook daar gehou het, maar toe sit 'n bietjie te klein. Toe gaan ons om Spergebied toe wat ons 'n karaoke aand ook by die Sip and Paint gehad het. En dit was absoluut amazing. Dit was nice, dit was fun. Ons het 'n klomp oulike sangers ook in Lüderitz, net laat julle kan weet. En die derde ene het ons nou hier so by Tilla, by Tia's Coffee Shop. Ons is net 20 mense hier so, ons is bietjie rustig en so. En ja. En dan wat word gemaak met die eindprodukte soos die skilderye en so aan? Okay, daar is die skildery is natuurlik nou jou eie. As jy met jou kaartjie wat jy koop vir $400 kry jy alles. Jy kry jou hele verf utensils, die canvas, die verf, die kwaste, die alles kry jy. En dan is dit nou wyn tot wanneer jy besluit jy klaar gedrink, jou tafelwyn natuurlik. En dan is daar snacks en alles die. En dan daar is daar meeste van die mense, of van die mense wat hulle se skilderye vir my skenk, wat ek dan in my winkeltjie in verkoop. En as ons dit kan verkoop, dan skenk ek die geld vir die SPCA. Wow. Sê vir my, is hierdie nou vaardige mense wat hierdie ding bywoon of kan enige ene kom? Enige ene kan kom. Mense hulle amazed wees. Daar's baie mense wat die eerste keer gekom het en gesê het hulle het nog nooit, soos in nog nooit geskilder nie. En dan met die eindproduk sien as hulle daar klaar is, is amazing dat elke persoon het 'n kreatiwiteit in hom in. Ons weet dit maar net nie. Ja, sê. Enige ander boodskapies wat jy wil gee vir die gemeenskap? Laat jou kreatiwiteit jou nie agterhou nie. Moenie laat jy besluit jy het dit nie. As jy kan skryf, dan kan jy teken. En ons almal kan skryf. So ons almal kan teken.